Goeiemôre. Jy luister na die 34ste oordeenking in die reeks. Jesus is die vraag. Ons tema vanoggend is disippelskap. Ons het nou by die voorlaaste oordeenking vir 2025 gekom. Môre sluit ons nie net die reeks af nie, maar ook die jaar se oordeenkings. Vanoggend raak ons stil en ons luister na die vraag wat Jesus gevra het oor disippelskap. Wil julle nie ook maar weggaan nie? Johannes 6 vers 67. Verstaan julle wat ek vir julle gedoen het? Johannes 13 vers 12. Kan julle die beker drink wat ek moet drink? Matteus 20 vers 22. Markus 10 vers 38. Was julle nie in staat om net 1 uur lank te waak nie? Markus 14 vers 37. Sal jy jou lewe vir my aflê? Johannes 13 vers 38. Toe ek julle uitgestuur het sonder beursie, reissak en sandale, het julle iets kort gekom. Lukas 22 vers 35. Dit is van die vraag wat Jesus oor disippelskap gevra het. Die eise wat Jesus stel, het gemaak dat sommige net hulle koppe geskud het en weggekeer het van hom af. As Jesus jou vandag sou vra, wil jy nie ook maar weggaan nie? Wat is jou antwoord? Hoe diep verstaan jy, ek, werklik wat Jesus vir ons gedoen het, vir jou gedoen het? Is ek en jy bereid om opofferings te maak ter wille van die Here? Wanneer Jesus vra, kon jy nie net 1 uur saam met my waak nie? Hoe sou jou gebedslewe, jou rus, jou fokus, jou gehoorsaamheid, jou geestelike dissipline 'n antwoord wees op Jesus se vraag? As Jesus jou sou vra, sal jy jou lewe vir my aflê? Is jy bereid om dit te doen? Jesus het die disippels uitgestuur sonder beursie, reissak en sandale. En hulle het niks kort gekom nie. As jy terugkyk op hierdie jaar wat verby is, wat is dit wat jy tekort kom, waar die Here jou nie in voorsien het nie? Wat is dit wat die kerk dink ons nodig het? En as ek sê kerk, sluit dit my en jou in. Wat ons dink ons nodig het voordat ons volledig gehoorsaam kan wees aan die Here, om sy koninkryk te verkondig in die ganse wêreld. Tekort aan geld, geboue, fasiliteite. Wat is dit wat ons dink ons kort kom? Wat dink jy is die verskil tussen lidmaatskap en disippelskap? Sluit jou stilte tyd vandag af na hierdie boodskap en skryf 'n definisie neer van wat jy verstaan onder disippelskap. Hoe verstaan jy jou disippelskap? Kom ons bid saam. Ons gebed kom uit die groot gebedeboek. Here, U het tydens U verblyf hier op aarde nooit ver gereis nie, altyd te voet. Die enkele keer toe U 'n vervoermiddel gebruik het, was dit 'n nederige donkie. Maar U het diep spore nagelaat van hoop en lig en vrede en liefde. Daaruit lei ek af dat dit nie die kwantiteit en afstand van ons reise is wat saak maak nie, maar die kwaliteit daarvan. Daarom, Here, wees op my reis deur hierdie dag die lig voor my, die skadu agter my, die helder wolk bo my, die vaste grond onder my. O Christus, wees die begin van al my reise en ook die eindbestemming. In Jesus naam. Amen. Liefde en 'n geseënde dag verder.